So ek gaan dan nou aandui, ek wil die afstand bereken, ons skryf vir D vir afstand, dit staan vir distance, en dan sit jy vir my wat se afstand jy gaan uitwerk, so ons wil die afstand van A na B bereken, so dis hoe ons dit neerskrywe, is gelyk aan, en dan skryf jy altyd eers vir my 'n formule neer, jy mag niks begin sonder 'n formule nie, so my formule het gesê x2 minus x1 kwadraat, en y2 minus y1 kwadraat, ons het hom gister afgelei. Dan gaan jy en jy kies nou een van jou twee punte en jy besluit watter een gaan jy x1 en y1 maak en watter punt gaan jy x2 en y2 maak. Dis jou keuse. Dit maak nie saak hoe om jy hulle nommer nie. Jy moet net 'n besluit neem en daarby hou. So ek gaan nou sommer vir punt A gaan ek my eerste punt maak. So ek gaan hom nommer x1 en y1. So dis punt 1. En punt B benoem ek dan met x2 en y2. So dit is my eerste punt se x en y koördinaat en B is dan my tweede punt se x en y koördinaat. So dit is alwaarvoor die x2 en die y2 staan. En nou vervang jy dit net bloot binne in hierdie formule van jou in. So ek gaan nou vierkantswortel hê en dan gaan ek insit. My x2 is 4, so ons vervang in x2 se plek 4 in. Dan sê ek minus en dan sit ek vir x1 in. x1 is min 3. En ek sit 'n kwadraat buite die hakkie. Plus, dan vat ek my y-koördinaat, my y2 is 3, en ek minus vir y1 wat min 1 is. En ons kwadreer dit ook. Goed, en dan gaan ek dit skrywe, 'n minus maal 'n minus is 'n plus, so ek kry eintlik 4 plus 3 kwadraat hier onder die hakie, onder die wortel. En by daai ene kry ek dan 3 plus 1, want 'n minus maal 'n minus, weer dan 'n plus kwadraat. So hierdie stap hierso, daai ene, mag jy uitlos, okay? Jy kan onmiddellik vir my 'n plus en 'n plus daar skryf. So ek kom nie te wys nie. En nou gaan jy en jy sit dit net so op jou sakrekenaar in en jy kry die antwoord. En dan los ons die antwoord in wortelvorm tensy hulle iets anders sê. Ek kry wortel 65. En dan skryf ons by eenhede, want dit is 'n afstand wat ons uitgewerk het, en hulle het nie vir ons gesê dit sentimeters of meters of wat ook al nie, so dan kom die woord eenhede altyd daarby. Ek het gesê, jy kan daai stap uitlos. Goed, kom ons kyk wat is die afstand van C na D. So weer begin jy vir my eerste met jou formule vir jou afstand. Bedoel jy om die letters in te skryf? Ja, ons kan. Maar ek gebruik nooit, ons gebruik eintlik altyd hierdie een, wat ek vir jou wys, maar ja, gebruik altyd die een. Ok, by C en by D gaan jy dan ook op jou skets gaan en besluit wat is punt 1 en watter een is punt 2. So ek kan besluit C is punt 1 en jy kan besluit D is punt 1. Dit maak regtig nie saak nie, omdat ons kwadreer gaan ons presies dieselfde antwoord kry, hoor. So dit maak nie saak watter een jy kies nie. Maar ek gaan daar na my skets toe gaan. So kom ons sê sommer hierdie enetjie is dan nou x1 en y1 en dan hierdie ene x2 en y2. En nou gaan ons dit net weer instel. So ons begin dan nou met x2, hy is min 6 en x1 is 2 en ons moet hulle aftrek van mekaar af. So ek kry met ander woorde dan nou hierso minus 6 minus 2 kwadraat. Dan vervang ek my y2 in, as jy kyk op jou skets, dan is y2 gelyk aan 2
en jou I1 is 'n min 1, so jy gaan hê minus minus 1, ek gaan sommer sê dit dan plus 1, want 'n minus maal 'n minus is mos 'n plus. So hier kry ons dan 64, daar kry ons 9, so dit lyk vir my dis die vierkantswortel van 73. Is dit reg? As ek dan nou 'n EF se afstand wil hê en ons doen dit dan nou op 'n ander metode, dan beteken dit maar net jy gaan in die plek van die 1 en die 2 gaan jy fisies die koördinaat se naam skryf. So ek gaan met ander woorde sê ek gaan punt 1 eerste gebruik, dan sê ek die x-koördinaat van E minus die x-koördinaat van F. En dan kwadreer ons dit. En dan vat ek die y-koördinaat van E minus die y-koördinaat van F en ek kwadreer dit. So dit is maar al wanneer ek nou nie x1 minus x2 gebruik nie, dan gebruik ek xe minus xf. So, en derdens ek kan dit omrou ook, so ek kan vir f eerste skryf. En sê ek vat xf minus xe, maar dan moet ek net hierop skryf if minus ie. So as jy vir punt e eerste kies, dan moet hy oral eerste staan. Dan kan jy nie in die volgende gedeelte sommer nou vir f eerste skryf nie. So nou gaan jy maar net op jou skets en jy kyk wat is die x-koördinaat van punt E? So hy is minus 1. En die x-koördinaat van f is 1. So ons gaan hulle nou invervang. Minus 1, minus 1. En dan doen jy dieselfde vir jou y-koördinate. So jy gaan kyk wat die y-koördinaat van punt E, hy is 4 en die ander enetjie is min 3. So ons gaan kry 4 en dan sit minus 3. So plus 3. En dan kry ons hierso dan nou min 2 kwadraat wat 4 is. Daarso kry 7 kwadraat wat 49 is. En 4 plus 49 gee dan vir ons die wortel van 53 eenhede. Enige vrae oor die berekening van die afstand tussen twee punte? So ek kyk nou nog 'n voorbeeld, nog steeds afstande.
eksamen of 'n toets, sal hulle gewoonlik vir jou 'n skets gee saam met jou som. Dis baie min wat ons nie 'n skets saam met die analities kry nie. Maar as jy nie 'n skets kry nie, is jou eerste taak om 'n skets te gaan teken. Jy doen nie analitiese meetkunde sonder 'n skets nie. So jy teken dan vir jou dit wat daar aangaan. So het hulle gevra met die omtrek van 3 of PCR bepaal, waarvan die hoekpunte PC en R dan onderskeidelik -1, 3, 1, 1 en 6, 1 is. So my eerste taak is om nou te gaan teken, hoe lyk hierdie driehoek? Ons teken hom op skaal nie, jy teken hom net rofweg, net dat jy kan